Marike Ellis het haar eerste miljoen rand gemaak. 'n Miljoen rand, en sy het beweeg van 'n mamma wat meubels geverf het by die huis met 'n minimum salaris, en van daar af het sy geskuif na 'n miljoen rand in inkomste toe. R3300 op 'n Dinsdagoggend in die skoolvakansie, voor 11:00 die oggend in ons pyjamas. R4800 op 'n Saterdagmiddag nadat ek wakker word van 'n middagslaapie af. En R1600 op 'n Sondagmiddag. Dit is wat moontlik is wanneer jy as 'n totale groentjie, soos ek altyd sê, 'n totale idioot, begin met iets wat onwerklik klink. Iets wat jou bang maak en iets uit jou totaal en al uit jou comfort zone uit. So as jy my nog nie ken nie, my naam is Marika en ek is 'n doodnormale mamma, ek bly in Hartenbos, klein kusdorpie in die tuinroete hier in Suid-Afrika, en ek het vir 3 jaar lank het ek meubels oorgedoen met hierdie twee hande wat eventually ophou werk het. Hulle hou nie meer verfkwaste vas nie. Dit val sommer net uit. Ek kan nie meer fisiese werk doen nie. My man het vir 8 jaar in die buiteland gewerk, maar ek was nog steeds daai mamma wat nie wou terugsit en wag vir my man se salaris nie. Ek wou my eie inkomste gebou het. Ek wou onafhanklik gewees het sodat ek ook kan worthy voel as 'n vrou en as 'n mamma. As daar iets gekort het in die huishouding, wou ek daai een kan wees wat kan help bydra. Wat het haar gedryf, daai droom wat in haar hart was? Sy wou haar familie weer onder een dak gehad het, want haar man het op die H2A program gewerk en sy wou hom by die huis gehad het en sy het dit reg gekry. Dit kos net 'n droom, 'n droom in jou hart en die geloof om te glo dat jy daai droom kan bereik. Ons gebruik spesifiek die Legacy Builder program. Dis 'n program wat vir jou leer om jou eie stelsel op te stel, in dollars te begin verdien en vir jou ekstra inkomste strome te skep soveel soos wat jy wil. Jy leer nuwe vaardighede. En wat gebeur? 'n Miljoen rand verder staan jy terug en jy kyk na jou gesin en jy sê, "Wow, my familie is op 'n beter plek." Dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor geld nie. Dit gaan oor meer geleenthede vir jou kinders, om deure oop te sluit vir hulle, om skuld te betaal en om beter omstandighede vir hulle te skep met hoop, met 'n nuwe toekoms. Nou, daar's oor die 30 mense in Suid-Afrika wat al reeds oor 'n miljoen rand gegenereer het. Marika is een van hulle. Nou is sy op pad na 'n tweede miljoen rand toe. Maar hier is die lekker deel. Sy het hierdie besigheid vir haarself gekoop lankal terug een keer. En daarna het sy nie weer uitgawes gehad vir die besigheid nie. So die bedrag wat sy betaal het destyds om haar besigheid op te stel, het sy met haar eerste twee transaksies, een of twee transaksies teruggemaak. En van daar af het sy 'n besigheid wat geen risiko het nie, want dit het nie uitgawes nie. So nou het jy weeklikse kontantvloei wat inkom vir jou familie. Jy kan hulle op 'n beter plek sit, maar jy het nie risiko nie, want jy het nie uitgawes nie. En al wat jy moet doen is, jy moet jou stelsel een keer koop en van daar af, jou eerste sale of jou tweede sale, maak jy jou geld terug en van daar af is jy in profit mode. En wat beteken daai profit vir jou gesin? Dit beteken nuwe geleenthede, kinders wat op 'n beter plek is, gesin weer onder een dak, 'n droom wat waar word, en dis onbeskryflik. En hier is die beste deel vir my. Jy gaan nooit weer vir 'n baas werk nie. Jy volg 'n 2 ure werksdag. Jy besluit wanneer werk jy, en as jy vandag wil afvat, dan doen jy dit. Jy's totaal en al vry. So jou gesin is op 'n beter plek finansiëel. Jy's op 'n beter plek met minder stres, want jy het nie iets om oor te worry nie. Jy moet net inplug en play. Jy moet net jou besigheid opstel en jy moet net begin werk. En dit is so maklik. Jy begin met zero ondervinding. Alles wat jy nodig het, is reeds in die program en jy leer hoe om dit te groei. Nou ek sê altyd, as ons hierdie kan doen, dan kan jy dit ook regkry. So kontak jou bemarker, die persoon wat jou uitgenooi het, wat hierdie aan jou voorgestel het. Boek daai Wi-Fi call en begin, want hierdie is so die moeite werd.